Ek is Erich Meyer. Ek is graad 1 laerskool baanbreker. Voorsitter, wie hou nou nie van 'n partytjie nie? As die feestafel eers gedek is met allerhande lekker goed, kan die kinders mos nooit wag om te begin smil nie. Dames en here, graad 1 voel vir my soos 'n partytjie. My oom Jock Meyer sê natuurlik, ek is van loodjie getik om te dink skool is 'n fees. Maar hierdie graad 1 parabeen sê, my graad 1 feestafel is gedek. Ek mag nie tyd mors nie. Ek moet begin smil. Die eerste smilhapie op die feestafel is al die nuwe maats wat ek gaan ontmoet. Mama wys my die artikel, so kan jy jou kind help om maats by die skool te maak. Dit het op 16 Februarie 2021 op netwerk24.com verskyn. Dr. Naomi van Wyk, 'n slim tannie wat met kinders werk, sê vriende maak kinders gelukkig. Ek verstaan presies wat sy bedoel. Wegkruipertjie, skool, skool en aan, gaan ons nie pret wees sonder maats nie. Moet ook nie vergeet van die oulike nuwe meisie maatjies nie. By hulle kan ek dalk uitvind hoe werk 'n meisie kind se kop. My oë dans rond oor die graad 1 feestafel en ek sien my tweede smaakie, 'n berg, nuwe aktiwiteite. Hoe gaan ek kies? Mini cricket, rugby, skaak, landloop, redenaars. Wie weet, miskien sing ek selfs mooi genoeg vir die koor. Altoe my oupas, oupa Jannie en oupas Arie sê, aktiewe kinders is slim kinders. Ek glo hulle as hulle sê, aktiwiteite by myself vertroue. Derdens, kyk net, die graad 1 feestafel het hoop kos in my brein. Dames en here, hierdie klein mannetjie wat voor julle staan is nie net 'n mooi gesiggie nie. Nee, ek wil slim word sodat ek 'n renjaar of 'n vlieënier kan word. Dan is ek beslis op die wenpad. Martie Pieterse het die boek reg vir grootskool geskryf. Hierdie slim juffrou sê dat 'n kind nooit moet ophou nuuskierig wees nie, want dis hoe hy leer. Dames en here, graad 1, die graad 1 feestafel is gedek. Die koek en yskou sappies staan reg. Ek mag nie tyd mors nie. Ek moet dadelik begin smil aan al die nuwe maats aktiwiteite en leerwerk. Laat die feestelike partytjie begin.